Goeiemôre graad 8. Ons is besig met die KOJ en ons gaan vandag daar aangaan. Jy het oefening 22 vir huiswerk gehad. Dit was op bladsy 51 en 52 en ek gaan dit nou saam met jou nasien. Ek wil asseblief vra as jy dit nog nie gedoen het nie, dat jy asseblief nie aangaan om die video te kyk nie en dat jy eerst die huiswerk gaan doen. En dan, wanneer jy klaar is, terugkom en dit nasien. Al probeer jy dit net self in potlood, dat jy iets leer uit die proses uit, moet asseblief nie net die antwoorde so in jou boek neerskryf nie, jy gaan regtig sukkel om dit dan in 'n toets of eksamen te doen. Ek is jammer vir die agtergrond geraas, my buurman het besluit om iets te bou vandag, ek wou eers wag, dat hy klop maak, maar klink my hy gaan die hele dag wees. So, as jy gekap in die agtergrond hoor, dit is nie ek nie. Goed, so oefening 22 het gesê, My Art Kunstskool behoort aan Ziggy Lefleur. Hy het 2 kasregisters wat gebruik word vir diensgeld wat van klante ontvang is. Dit beteken dat as jy na die kasregisterrolle gaan kyk, hier kan ons hulle sien, dan word kasregisterrol 1 en kasregisterrol 2 se bedrag vir jou apart gegee. Maar op die kasregisterrol word dit as 'n totaal gegee. So maak asseblief seker dat jy elke keer daardie totaal gebruik in jou KOJ en nie per ongeluk die aparte inskrywings nie. Goed. Dit sê ook die onderneming het 2 kantore op hulle perseel wat uitverhuur word en hulle verdien kommissie op 'n reeks verftoebehore wat aan hulle klante bekend gestel word. Hierdie is die duplikate van kwitansies en kasregisterrolle vir Desember 2013. Hulle vra dat jy die kontant ontvangsjoernaal gaan voltooi. Daar sê dit nou per ongeluk Junie 2013. So hier is 'n klein probleempie met die datums, maar dit is eintlik vir Desember 2013. Goed, jy sal sien al die kwitansies en al die kasregisterrolle is Desember gemerk. Hier is dit weer eens belangrik dat jy gaan kyk wat die datum volgorde is, want van die kwitansies kom tussen in die kasregisterrolle en dis baie belangrik en so sal jou kontant ontvangsjoernaal ook gemerk word in die volgorde van datum. So hier moes jy weer eens na die datums opgelet het. Dit het veroorsaak dat jy bietjie rondblaai tussen die kwitansies in die kasregisterrol, maar ek is seker jy het reg gekom. So die eerste enetjie was nommer 1 kwitansie en dit was op die 1 Desember 2013 van Z. Lefleur. Dit was vir kapitaal en hulle sê vir jou dis direk gedeponeer in die bankrekening in. Met ander woorde, jy hoef dit nie in die ontleding van ontvangs te eers te gaan skryf nie. Bedrag van R250.000. So die inskrywing daar, die dokument is kwitansie 1. Op die eerste dag van Desember 2013, Z. Lefleur, en dit gaan direk in die bank in R250.000. Onthou asseblief die lopende inkomste, enetjie geld net vir diensgeld, so ons skryf hom sommer dadelik in die diverse rekening R250.000 vir kapitaal. Goed, dan is ons by die 4de. So ons is by die kasregisterrolle, die 4de. So as ons gou daarna kyk, dan is dit vir diensgeld, want dit kom van die kasregisterrol af. Dit was R20.500 se totaal, onthou ons stel die 2 registers by mekaar en dis kasregisterrol nommer 1. So sy inskrywingkie lyk so, KRR1 op die 4de vir diensgeld, R20.500, dis die enigste bedrag vir die dag, so jy kan hom onderstreep, dit dadelik oorskryf bank toe, en dan lopende inkomste R20.500. Goed, die volgende datum het 'n kwitansie sowel as 'n kasregisterrol, so onthou as 2 inskrywings op dieselfde dag het, dan word die eerste inskrywing
nie in bank geskryf nie, maar net in ontleding van ontvangste. Ons gaan sommer met die kwitansie begin en dan volgende die QRR doen. Die eerste kwitansie, of die kwitansie is nommer 2, R3050 van Art Incorporated vir kommissie. En die tweede een is dan 'n kasregisterrol, 9000, dis natuurlik vir dienste gelewer. Onthou, ons ken nie die naam van almal wat vir ons geld gee deur die dag nie. As jy by die Pick n Pay kom, dan vra hulle nie vir jou naam as jy 'n brood koop nie. So daardie geld word alles net onder diensgeld inbetaal. So ons eerste eenetjie lyk so, kwitansie 2, die 8ste Arts Incorporated. R3050, dit word nie in bank geskryf nie, want dit is nie die enigste bedrag vir die dag nie. Dit word direk na diverse rekening toegeskryf vir kommissie inkomste. Dan die tweede inskrywing vir die selfde dag, so ons hoef nie weer die dag te skryf nie, maar dit is KRR2, diensgeld R9000, trek 'n totaallyn in ontleding van ontvangste, tel R3050 by R9000, dan kry jy R12050, maar net die R9000, die tweede inskrywingsgeld, kom in lopende inkomste, want dit was vir dienste gelewer. Goed, dan die volgende datum is ook 2 inskrywings, want daar is 'n kwitansie op die 12de Desember en 'n kasregister inskrywing vir die 12de Desember. Die kwitansie is geskryf vir geld ontvang van T. Jones. Dit was huurgeld en dis ekskuus 'n bedrag van R4500 en dan die kasregisterrol natuurlik vir diensgeld. Goed, so ons doen eers die kwitansie. Dis kwitansie 3 op die 12de ontvang van T. Jones vir R4500. Dit word nie in die bank geskryf nie, want ons nog 'n inskrywing vir die dag en daardie R4500 is nie vir diensgeld nie, so dis nie by lopende inkomste nie. Dit gaan direk na diverse rekening toe, R4500 hier inkomste. Die tweede inskrywing vir die dag is KRR3, ook op die 12de vir diensgeld R8300. Nou is ons klaar vir die dag, so jy kan 'n lyn trek plus die R4500 by die R8300 en dan kry jy R12800. R8300 daarvan is vir diensgeld, so dit kom in lopende inkomste. Dan die volgende is die 20ste, dis weer 'n kasregisterrol, so dis weer diensgeld. Ek glo in hierdie tyd weet julle om dit te doen. KRR4 dag 20, diensgeld R14550. Dis die enigste inskrywing vir die dag, so jy kan 'n totaallyntjie trek, dit in bank skryf en dit by lopende inkomste skryf. Dan die 23ste, weer 'n kasregister, hy lyk presies dieselfde, dis net die nommer van die kasregister, die datum is die 23ste en dan verskil die bedrag net. Stel direk op, draai dit direk bank toe oor, want ons het dit op dieselfde dag by die bank gaan inbetaal. Dan is ons terug by kwitansies. Kwitansie nommer 4 is op die 27ste, weer Zetle Fleur die eienaar. Hy het kapitaal by die onderneming inbetaal. Dit beteken dat dit moet eers in ons ontleding van ontvangste kom, want ons het fisies daardie geld ontvang en dan gaan ons dit in die bankrekening inbetaal. So, hy werk nie soos die eerste kapitaal wat ons ontvang het nie. Die eerste kapitaal is direk gedeponeer in die bankrekening in. Hierdie is kwitansie 4, dag 27. Die geld is ontvang van Zetle Fleur. Dis R50,000 in ontleding van ontvangste, want hulle het vir ons gesê, dit word eers by die besigheid ontvang en dan het ons dit in die bankrekening gaan betaal, R50,000. En dit was vir kapitaal, so dit hoort in jou diverse rekening. Dan ons laaste inskrywingkie kom voor op die bankstaat, so dis jou dokument wat jy gaan gebruik, is BS vir bankstaat. Die bankstaat van Bonus Bank ontvang toon rente van 1300
wat op die lopende rekening verdien is. Onthou asseblief, bankgeld of rente word nie vir ons uitbetaal om in die in ons ontleding van ontvangste in te betaal word nie, word direk na die bank toe betaal, of dit word direk in ons bankrekening geplaas. So ons dokument is 'n bankstaat, so ons gebruik die afkorting BS, dis op dag 31 van bonusbank het ons die geld ontvang direk in die bank, en so ons skryf het nie in ontleding van ontvangste nie, en dit was vir rente op lopende bank of rente op lopende rekening. Goed, en dan al wat oorblij, want ons het klaar al die transaksies in ons kontant ontvangsjoernaal gesit, is net die totale. Ons stel die bank, die lopende inkomste en die diverse op. Onthou asseblief om jouself te kontroleer, kan jy hierdie totaal van bank vat, en jy kan seker maak dat as jy lopende inkomste som met diverse plus, kry jy weer door die bedrag, dan weet jy, jy het jou optel korrek gedoen. Goed, agts, jy dan 'n oefening vir huiswerk, dis oefening 23. Hy lyk 'n klein bietjie anders as wat ons nou gewoond is. Dit is 'n kontant ontvangsjoernaal wat hulle reeds vir jou ingevul het, en jy moet net vragies daaroor antwoord. So op hierdie manier kyk ons of jy die konsepte verstaan, of jy weet wat waar geskryf moet word, en of jy precies weet hoe werk 'n kontant ontvangsjoernaal. Maak asseblief seker, die vragies gaan tot by 17. Op bladsy 53 sal jy tot by vraag 7 sien, maar jy moet asseblief omblaai na bladsy 54 toe. Dit gaan daar voort. Baie dankie, Graad 8, lekker dag.